Ons sê hartelijk welkom, vrienden. Ons is bezig met Kolossense hoofdstuk 3. Dit is een prachtige, wonderlijke hoofdstuk. Een van daardie hoofdstukken in die Bijbel. Nou, ons het verlede keer wat ons gekyk het na Kolossense hoofdstuk 3, het ons kyk na waar Jesus sit aan die rechterhand van die Vader, en ons het toe een bietjie gepraat oor die feit dat hy ons herder is. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, of soos wat hy sê, niks sal my kortkom, ek sal aan niks kortkom nie. En ons het sê mense dat ons het een herder nodig nou terwyl ons hier op die aarde is. Ons het nie eendag een herder in die hemel nodig nie, want daar is nie een wolf nie, daar is nie een vijand nie, maar ons het hier Jesus as herder nodig. En dan sê hy nou hier in vers 2, bedink die dinge wat daarbo is en nie die dinge wat op die aarde is nie. En mense, dan wil ek nou net hier vir ons in die volgende twee verse is 'n beskrywing van wat jy en ek as kind van die Here het. Weet julle, dit is my so wonderlik altyd, dat die woord dui vir ons baie duidelik, daar's 'n wettige aspek van redding. Dit is daai, ek vergelyk dit baie keer met, dis soos in 'n huwelik. Jy weet, jou huwelik is wettig, deur die staat word dit wettiglik erken, jy voor die staat, hou ook jou records van jou huwelik, en dan is daar 'n ondervindingskant, daar is 'n wettige kant, daar is 'n ondervindingskant. Dit wat gebeur in die huwelik, die dagelikse, druk die tandepaste bysie in die middel en nie aan die agterkant nie, of die dagelikse belewenisse van 'n huwelik, beïnvloed glad nie die wettigheid van die huwelik nie. Net die staat wat mense getrou het in die eerste plek, kan op die ou einde daai wettige verbintenis weer ontbind. Maar die mense, dit wat die verhouding is, beïnvloed glad nie die wettigheid daarvan nie. En hier is so 'n stukkie van wat die Here vir ons sê, wat jou en my situasie is, en mense, ek wil ons net hierop wys, ons gaan ook hier die drie tye sien. Kyk nou mooi, hy sê, want julle het gesterwe, verlede tyd, mense, ons het gesterf. Wanneer het ons gesterf? Ons het saam met Jesus gesterf, letterlik, toe hy gesterf het, het almal wat in hom is, saam met hom gesterf. Maar daardie dag toe jy en ek wedergebore is, my vriend, daai dag wat jy jou lewe aan Jesus oorgegee, daai dag toe jy jou hart vir hom gegee het, daai dag toe jy hom aangeneem het as jou persoonlike verlosser en saligmaker, daai dag het jy saam met hom gesterf, want julle het gesterwe verlede tyd, en julle lewe is saam met Christus, julle lewe is nou op hierdie oomblik, saam met Christus, verborge in God. Mense, hier is die waarheid oor jou en my, ons lewens is saam met Christus, verborge. Verborge, mense, ons is saam met hom, ons is ingesluit in die dood van Jesus Christus van Nazareth. Ons lewe is saam met Christus verborge in God, en wanneer Christus, wat ons lewe is, geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Dan sal toekoms. Hier sien ons met ander woorde mense iets oor die verlede. Hy sê ons het saam met hom gesterwe, hy sê iets vir die hede, my lewe is verborge saam met Christus in God, en hy sê die toekoms, wanneer Jesus kom, mense,
Dan sê die Bybel vir ons, sal die wat reeds gesterf het, sal saam met hom kom. Hulle gaan saam met hom kom. En die wat nog op aarde is, wanneer Jesus weer kom, hulle sal Jesus tegemoet gaan in die lig. Die Griekse woord vir daai tegemoet gaan, is 'n Grieks woord harpazo. En dit is, in Latijn het hulle dit vertaal, dit kom van die woord rapare, to snatch. En dis waar ons die woord wegraping vandaan kry. Mense, wanneer Jesus kom op die wolke, sal ons, of die wat nog op aarde is, ek dink nie, dis onmoontlik, dat selfs mense van my ouderdom dit nog kan belewe nie, en sal hom tegemoet gaan in die lig. Dit is wat die waarheid is omtrent jou. Dit is die wettige deel van jou redding. Ek het saam met hom gesterf. Weet julle wat, mense, is die wonderlike? Jy hoef nie om die Engelse woord te gebruik, te perform, sodat dit hoef te gebeur nie. Jy hoef nie 'n ekstra tiende te betaal elke maand nie. Jy hoef nie, jy weet, 'n sekere hoeveelheid werke te doen, sodat hierdie die waarheid kan wees nie. Hierdie is die waarheid. En juist daardie goede wat dan nou hierop volg, mense, is omdat hierdie die waarheid is, volg goeie werke, en volg 'n mooi lewe, en volg 'n goeie lewe. Maar hierdie is waar, jy hoef nie te perform nie, jy hoef niks te doen nie, jy moet dit net aanvaar. Ek het saam met Jesus gesterwe. En ek leef nie meer nie, maar Christus lewe in my. En die lewe wat ek nou leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het, sê Paulus aan die Galasiërs. En dan, mense, gaan hy dadelik van hierdie wettiese deel, die wettelike deel gaan hy oor na die ondervinding toe. Hy sê, hierdie is wat waar is omtrent jou. En vriende, weet jy, as ons dit net kan glo, as ons dit net werklik kan elke dag van ons lewens net kan besef, ek het met Jesus gesterwe. Al faal ek nog baie keer, al is daar nog dinge in my lewe wat nog moet verander. En weet jy, dit is nou maar een ding so, ek dink mense van my ouderdom sal weet, en as jy al die Here vir baie lang tyd in jou lewe ken, na meer as 50 jaar van 'n lewe saam met Jesus, is daar nou nog dinge wat moet verander. Daar's nou nog dinge in my lewe wat 'n mens streef altyd daarna om hom werklik in alles welbehaaglik te wees, maar dit is iets wat ons ongelukkig hierdie kant van die Jordaan nooit 100% sal bereik nie. Maar dan gaan hy oor, dadelik, nou, omdat hierdie die waarheid is, nou wil ek net sê, mense, deur die kerkgeskiedenis heen is het so, dat so baie mense wou die ondervindingsdeel vir mense leer. Dan kom het neer op wettisisme. Mag nie, moenie, doen dat, moenie die volgende ding doen nie. Maar die persoon het nooit regtig, hy is nooit wedergebore nie. Dan word het vir hom slavernij, dit word vir hom regtig, dit word wettisisme, klomp wette, wat geleer moet word. Daar maak mense ook baie keer oop vir godsdienstgees, hy probeer die Here te behaag, deur dit wat hy doen of nie doen nie, en in die tussentijd is hy nooit regtig eers een gelovige in Christus Jesus nie. Maar wanneer jy die voorgaande, wanneer jy dit besef, dat ek het gesterwe saam met hom. Die lewe wat ek nou leef, ek is 'n nuwe mens. En my lewe is verborge saam met Christus en God. Weet julle, daar is iets omtrent die wedergeboorte, wat vir my persoonlik, sê ek nog altyd, dis vir my die grootste wonderwerk. Mense, baie groter as iemand wat nou dood was en toe weer lewendig geword het, of wat kanker gehad het en genees is, of wat hy uit 'n rolstoel uit opstaan, sê ek vrees, iemand wat dood was in sonde, wat verslaaf was aan sonde, iemand wat in sy ou mens
en al het hy ook nie al die uiterlijke sondes gedoen nie, maar hy kom kort aan die heerlijkheid van God, sê die woord. Dat so iemand wat niks van Jesus geweet het nie, of wou weet nie, een nieuwe mens in Christus kon word. En wat na die beeld van Jesus Christus van Nazareth geskape is, sy gees word lewend, sy gees word wederbaar. En omdat dit dan die waarheid is, omdat daai selfe persoon wat dan wedergebore word, nou wil hy nie meer die dinge van die eie ek doen nie, hy wil nie meer die dinge van die wereld doen nie, hy wil nie meer die dinge van die duivel doen nie, maar hy het 'n begeerte nou om saam met Jesus en vir Jesus te lewe, en dan vir hom, sê Paulus nou, maak dood dan julle lede wat op die aarde is. Jy sien mense, dis daai deel van my ou mens. Nou, in die teologie is daar baie keer geskil gewees hier oor, baie mense het gesê, nee, as jy wedergebore word, is jou ou mens absoluut dood, hy is verby, hy is weg, jy is net die nieuwe mens, ander het weer gesê, nee, op die spoor van Augustinus, jy is tegelijkertijd sondaar en rechtvaardige, mense, maar ek dink die waarheid is, my ou mens is saam met Christus gekruisig, maar my vlees, daar is nog oorblijfsels van die vlees, daar is nog my lichaam wat gewoond was om dinge te doen, anders, ek het nog 'n denkpatroon gehad, wat volgens die wereld was, 'n denkpatroon gehad wat nie volgens die woord van God was nie. Hy sê, maak dan dood julle lede wat op die aarde is, mense, en dan gaan hy hier 5 dinge noem, wat ek dink baie, baie belangrik is, nou, dat ons na hierdie 5 dinge moet kyk. Weet jy, mense is baie gauw altyd om te sê, ja, maar een sonde is nie erger as 'n ander een nie. En daar is 'n sekere sin waarin dit die waarheid is, om jou skuldig te maak aan die wet, want Jakobus sê, as jy aan een punt skuldig is, is jy aan hulle almal skuldig. Om jou skuldig te maak aan die wet, as jy een kopspeld steel, maak dit van jou een dief, maar die gevolge van die steel van een kopspeld is bietjie anders as die ou wat by 'n bank inbreek en 15 miljoen rand steel uit die bank uit. Altoe is diefstal, maar die gevolge is heeltemal anders. Maar hier is iets wat die woord vir ons leer en wat Paulus vir ons hier leer, hy sê, as gevolg van hierdie dinge, kom die toren van God op die kinders van die ongehoorsaamheid. Hy sê met ander woorde, mense wat ongered is, mense wat ongehoorsaam is aan die evangelie, hulle doen hierdie goed, 5 goed noem hy, 4 van hierdie 5 het te doen met seksuele oortredings. 4, en die 5de een sal ons nou sien, die 5de een is hebsig, is geldgierigheid, hy sê, want dit is afgodediens. Kyk wat sê hy, maak dood dan julle lede wat op die aarde is, namelijk, en mense, hierdie woord, en ons het nou al baie daaroor gepraat, weet jy, dit is my baie ongelukkig, dit kom van die Griekse woord porneia af. Nou, hierdie woord porneia word nou hier vertaal met hoerery, daar is vertalings wat het vertaal met onsedelikheid, en ander met ontug, en ander met, weet jy, wanneer jy die woord hoerery noem, dan dink jy aan prostitusie, en dan klink dit asof hierdie mense, hierdie woord porneia beteken eenvoudig seks buite die huwelik. Dis wat dit beteken. Dit is wat die woord porneia beteken. Is seks buite die huwelik, daar is 'n ander woord vir overspel. Dan is dit mense wat getroud is en met iemand buite die huwelik 'n seksuele verhouding het, maar hier, trouwens, van die woord porneia kry ons die woord pornografie. Porneia, dis enige seks wat buite die huweliksband gebeur. Hy sê namelijk hoerery, dis die eerste ding wat hy hier aanspreek, en dan onreinheid, is my altyd baie interessant, hierdie woord in die Grieks is letterlik, as jy hom nou letterlik vertaal, onskoonheid.
Hy sê is iets wat nie, wat onskoon is, iets wat vuil is, iets wat onrein is, onreinheid. Hartstog, mense, dis daai passie, dis wat ons sou sê, dit is wat daai wel is, is daai absolute hartstog, wat baie keer so besit kan neem van mense, selfs van Christene, as hulle dit toelaat, dat hulle baie keer dinge doen, waaroor hulle baie later, baie spyt is, hartstog, slegte begeertes, mense, en het sê dit letterlik, die Afrikaans vertaal het hier, so mooi, slegte begeertes, dit is begeertes na dinge, en hierdie slegte begeertes is met ander woorde goed, wat in jou gedagtes afspeel. Mense, die stryd is altyd eers in die gedagtes. Dit gebeur bitter min en dien ooit, dat iemand iets doen, soos die Engelse sê, on the spur of the moment, as dit nie eers deur sy gedagtes gegaan het nie. En dan sê hy, en gierigheid, hebsig, nou is dit vir my so interessant, mense, al vier hierdie goed, wat ek nou genoem het, sal baie makkelijk gepreek word, en jy hoor dit in preke, en dit word baie in die kerkgeskiedenis ook, mense daar oor gepreek, en daar teen gepreek, maar weet jy, gierigheid is een ding, wat baie moeiliker te sien is, omdat hy baie subtiel kan wees, dat dit kan iewers in mense sy harte skuil. Ek sien nou die dag, so prachtige ding, en ek kan sy naam noem, hy dit op sociale media, het Dr. Benny Mostert gevra, dat hy wonder, as jy geld uit prediking moet haal, hoeveel mense sal nog so graag wil preek? Weet jy, hoe tragies is dit, dat daar is mense wat geld wil maak uit hulle gawes, gawes wat die Here vir jou verniet gegee het, wat mense so Simon die tovenaar, wat vir Petrus gevra het, kan ek jou nie geld gee, en dan gee jy my ook hierdie gawe om vir mense te kan bid, om God die Heilige Gees te kan ontvang nie. Hy sê gierigheid, mense, ons moet ontsaglik versigtig wees, weet jy, dis die enigste afgod, wat sy naam Jesus genoem het, en dit is, hy sê, jy kan nie God en mammon dien nie. Weet jy, dat hy sê, die saad, wat geval het tussen die dorings en die distels, dan sê hy, die verleiding van die rykdom. Paulus skryf van Timoteus, en hy sê vir hom, Timoteus, hy wat wil ryk word, deurboor homself met vele smarte. Hoor mooi, mense, hy deurboor homself met vele smarte. Ons moet so waaksaam wees, want weet jy, dis nou toch een interessante ding, die mens is van nature hebsigtig, die mens het van nature, is hy geldgierig, jy hoef nie, een jong man op een kursus te stuur, om te gaan leer, om geldgierig te word nie, hy word daarmee gebore, mense, daarom moet ons so waak, ons moet werkelijk, aandag gee aan hierdie vyf goed, hoererheid, dis seks buiten die huwelik, onreinheid, alles wat onrein is, hartstog, dis wellus, Paulus skryf aan die Thessalonicense in 1 Thessalonicense hoofstuk 4, hy sê, jylle moet nie, laat elke man sy eie vrou verkry, hy sê nie in wellus, in hartstog soos die heidene nie, maar in heiligheid en in eer, slegte begeertes en gierigheid wat afgode diens is, mense. Daar die ou wat net lewe vir geld. Weet jy, Jesus sê, daar is twee broers, en die een sê vir Jesus, sê vir my broer, en my erfporsie moet my deel, en Jesus sê vir hom, die lewe bestaan nie uit die hoeveelheid van iemandse besittings nie. Weet jy, dit is so waar, so absoluut waar, dit is nie waaroor die lewe gaan nie. Dit is nie waar oor die lewe gaan nie, en ek dink Lazarus en die ryk man is vir ons so een goeie voorbeeld daarvan. Hy sê, waardeur die toren van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom. Ons gaan verder aan
weer hier sien mense, ons het al daar oor gepraat, daar is twee woorde vir kwaad wees in die Nieuwe Testament. Die een is wat ons kry, is iemand wat altyd, wat hy is kwaad oor hierdie ding. Die ander ene is soos 'n weerspewende berg. Nou hierdie een, in hierdie geval, is die een wat dui op wat kwaad wees die Here, dus hierdie goed wat hy hier genoem het, dra nooit sy goedkeuring weg nie. Die Here is altyd ongelukkig daaroor, en wanneer daarmee volhard word, kom mense onder die oordeel, hy sê, dus hoekom die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid gaan kom. Hy sê, waarin julle ook vroeër gewandel het, toe julle daarin geleef het. Sê, vroeër het julle in gewandel, en dan sê hy, maar nou moet julle ook dit alles aflê, hier kom nou nog 'n knoppie goed, toorn, woede, daarop gebruik hy die twee woorde, die ene is altyd kwaad, die vir iets, en die ander ene is soos 'n weerspewende berg, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond, lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ou mens met sy werke afgelê het. Mense, dit is wat ons noem bekering. Dit is wat ons noem bekering. Kan ek vir jou sê, dit kan nie geskied voordat jy nie saam met Jesus gekruisig is, jou lewe saam met hom verborge is in God, en jy weet, eendag gaan ek saam met hom geopenbaar word nie. Die Here seën julle alles wat geseend, gesond en gelukkig is, ons praat weer.